Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons erediens en ook aan al ons kykers van die woord wat weer ingeskakel het. Nou ons is besig om te praat oor jou erfporsie, die werk wat jy moet doen in jou 40 dae om gesond te word, om 'n duidelike prentjie te kry van jou hemelvaart, wie en wat jy wil wees. Voordat ons verder daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou, dan moet ek jou, my redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u. Ons het laasweek gekyk na jou erfporsie, omdat Jesus uit die dood uit opgestaan het, is ek en jy erfgename. En ons het gepraat, deur die hele preek herhaal nie, maar ons het gepraat van, ek en jy as Christen weet nie altyd wat is ons erfporsie nie. Ons het nie 'n duidelike droom, 'n duidelike prentjie van hoe ons wil lyk, wie ons wil wees, hoe ons moet leef, hoe ons 'n verskil maak hier op planeet aarde, hoe ons verhouding met God moet lyk nie. Ons het nie daai grense nie. Jy sal al onthou, ons het gepraat van Israel. Elke stam het duidelike grense gehad van wat is sy erfporsie. Wat is die grondgebied wat hy erf, om met Josef, Moses en Josua almal uit die land uit gekom het, uit Egipte uit, en nou erf die volk al hierdie beloftes. Dis ons storie daai mense. Jesus het die prys betaal aan die kruis, en hy het gesorg dat ek en jy erf. Ek en jy het 'n erfporsie. Maar die probleem is, ons weet nie wat dit is nie. Toe het ons gesê, jy kan enige bladsy van die Nuwe Testament, dis die testament, dis die prokureursbrief, jy kan enige bladsy van die Nuwe Testament vat, en jy kan dit begin bestudeer, en jy kan begin sien, wie is jy? Wat is jou erfporsie in Christus? Nou, ons het die laaste week daaroor gepraat, maar kom ek vat jou net persoonlik, my eie lewe, wat het ek ontdek? Wat is my noorde grens? Wat is my ooste en weste en suide? Wat is die grensgebied wat die Here vir my gegee het? Nou, ek het woorde gekry soos byvoorbeeld, Andries, jy sal altyd 'n geliefde bly. Maak nie saak wat jy doen, waardeur jy gaan nie, maak nie saak wat jou tref, hoe onregverdig die lewe is nie, jou noorde grens, dit is die woorde, jy is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Onthou jy, Jesus het daai woorde gehoor op aarde, ek en jy moet ook daai woorde hoor, oor en oor in ons lewe, dis 'n grens in ons lewe, dis jou identiteit, dis wat jy erf, jy is my geliefde seun of dogter, en God sê, hy het 'n welbehae in jou, dis wie jy is, jy kan dit nie wegvat nie, dis wat jy erf, dis jou identiteit, ja, jy kan dit nie leef nie, jy kan in ontkenning leef, jy kan nooit prokureer toe gaan en jou erfporsie opneem nie, en jy bly vir altyd geliefde wat het nie vat nie. So my ander grens is iets van, ek sal nie net 'n geliefde bly nie, ek sal ook 'n geseënde bly. En 'n ander grens in my lewe is, ek sal altyd vergewe bly. Maak nie saak wat ek doen nie, daar sal altyd genade en vergifnis wees. 'N ander grens vir my is iets van, ek weet my God is in beheer van my lewe. Hy bepaal my voetspore, hy bepaal wat met my gebeur. Niks tref my, niks gebeur met my, waarvan my Vader in die hemel nie in beheer is nie. Nou, ek sê groot goed mense, maar dis ons almal se erfporsie. En ek kom al hoe meer agter, ons as Christen, en ons kan jare in kerk sit, ons kan jare al kerk speel en glo in God, baie min Christene ken hulle erfporsie, hulle ken hulle grense, hulle ken hulle new birth, hulle geskenke wat hulle toekom, baie min ken dit. So ons het sê, jy moet jou erfporsie gaan neerskryf, vasmaak, identifiseer, gaan soek om in die Nuwe Testament. Toe het ons laaste gesê,
net soos wat die stam of die volk Israel die beloofde land moes ingaan, so moet ek en jy ons erfporsie ingaan. En toe hulle die beloofde land ingaan, toe is die eerste plek wat hulle teekom Jericho. Toe hier die story, waar hulle om die muur moes loop, 6 dae, die muur val nie, hulle moet stil bly, die mense moan en groan, ons het so lekker story daarvan gemaakt, en dan die 7de dag moes hulle 7 keer stap, en as die trompet blaas, moet die volk skree en juig, en die mure van Jericho val in mekaar. En die beginsel was, ek en jy moet elke dag doen wat ons moet doen. Dis jou erfporsie inneem. En baie van die goed wat ek en jy moet doen, lyk sinneloos. Ek en jy moet deel bly van 'n klein groep. Ek en jy moet ons 10de betaal aan 'n kerk. Ek en jy moet deel wees van 'n community of believers, Sondag kerk. Ek en jy moet Bybel lees, ek en jy moet bid. Dis elke dag sinnelose gehoorsaamheid. Maar dis wanneer jy daai sinnelose gehoorsaamheid net doen, maak nie sin altyd nie. Wanneer jy die klipkanne vol water maak, wanneer jy die nette aan die ander kant van die brood, van die boot uitgooi, wanneer jy jou broodjies so goed vir Jesus gee, gaan kyk, al die wonderwerke in die Bybel, het te doen gehad met 'n stap van sinnelose gehoorsaamheid, wat die Israeliet of Jood of wat ek al moes doen, en dan het God hierdie wonderwerk gewerk. Dit is dieselfde in jou en my lewe. Die werk wat ek en jy moet doen, om by ons hemelvaart uit te kom, by ons nuwe identiteit uit te kom, is baie keer 'n sinnelose gehoorsaamheid. Nou, ek het weer net gedink aan die Jericho story, en ek het dit laas week genoem, onthou toe die trompette blaas, toe die leviete op die trompette blaas, moes die hele volk Israel saam juig en skree en mal gaan. En my vraag was, hoeveel energie, hoeveel geloof, hoeveel passie was daar onder die Israeliete? Nadat hulle vir 6 dae elke keer geloop het, die 7de dag 7 keer geloop het, maar hulle is moeg, hulle voete is seer, hulle is so al bietjie negatief oor hierdie Joshua, wat vir ons sê, ons moet stap, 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 en dan as jy die trompette blaas, moet ons juig. Nou ek wil nou so 'n party van ons gejuig het, woehoe, go Joshua, go, jy weet, oh really, woe, ja, ek wil ek sien hoe sing baie mense in kerk, laat weer is hier, dit is een trompet wat blaas mens, en die vraag is, God kyk hoe lyk jou geloof, God kyk hoe lyk jou gehoorsaamheid, God kyk hoe lyk jou passie, en as jy, as jy, woe, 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 juig, dan gaan jou mure, woe, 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 val, wat jy insit is wat jy gaan uitkry. So as jy gaan inklim, en jy gaan die werk doen, en jy gaan glo, en jy gaan volhard, en jy gaan sinneloos jou Bybel lees, sinneloos bid, sinneloos jou 10de insit, sinneloos worship, en dan bid en sing, as jy die gehoorsaamheid doen, passievol, dan gaan jou mure passievol val. Wat het gebeur? Israel het gejuig, laat die klippe bewe, die fondasies het mekaar uitgebars, so hulle het 'n klein bietjie gedoen, God het baie gedoen, en die wonderwerk was amazing. Ek ken baie skeptiese mense, en hulle is skepties, want hulle sien nie, en my antwoord is, jy sien nie, want jy doen nie. Jy sien, as ek en jy nie die broodjies gee nie, gaan het nooit vermeerder nie. As ek en jy nie die klipkanne vol water maak nie, gaan het nooit in wyn verander nie. As ek en jy nie gehoorsaam doen nie, gaan het nooit gebeur nie. Nou, hierdie was werk, wat Israel moes doen, om by hulle erfporsie uit te kom. Jericho was net die eerste een. Daarna het hulle nog baie volke aangeval, baie oorlog gedoen, hulle het nog baie wonderwerke gesien, hulle het amazing stories gehad, maar hulle het die passie gehou. En dis die deel van die preekie, maar ek onthou dit nou net van, Joshua was al 'n ou man gewees. Toe sê hy, ek het nog een fight oor in my. Nou, daar is nog een vijand wat ons moet gaan uithaal vir ons om ons erfporsie in besit te neem. Ek wonder hoeveel fights nog in jou. Kom ek gee jou nog 'n storie, Nuwe Testament storie, van die 10 maagde wat wag vir die bruidegom om te kom, onthou jy daai storie? Van die 10 maagde, 5 het hulle olie vol gehou en hulle lampies aan die brand gehou, 5 het aan die slaap geraak, die olie het op geraak, die lampies het nie meer gebrand nie. Ons almal ken daai storie. Die 5 maagde wie sy olie vol was en lampies gebrand het, is die koninkryk van God in die bruilof binne. Die 5 maagde wie moeg geword het, wie sy olie nie meer vol was nie, hulle het nie ingegaan in die bruilof nie. Hier is die story, mense.
Jy gaan nie jou erfporsie inneem. Jy gaan nie gesond word. Jy gaan nie uit die pyn van hierdie lewe uitkom. En is alles in die boek, jy kan dit daar gaan lees, daai val en opstaan boek vir my. As jy nie die werk doen nie, was jou pyn sinneloos. As jy verniet deur waardeur jy is. Het jy nie geleer nie, het jy nie gegroei nie, het jy nie die beter, sterker jy geword nie. So, ek smeek by jou, doen die werk. En jy sê vir my, wat is al hierdie werk? Dis klein gehoorsaamheid. Die Here sê nie vir jou, skuif hemel en aarde en word hierdie amazing mens in jou eie krag nie. Al wat hy sê is, wees elke dag jou Bybel. Bid elke dag. Al wat hy vir jou vraag, gaan sondag kerk toe. Gee jou tiende. Wees deel van 'n klein groep. Ontdek jou bediening, jou gawe en serve jou gemeente. Dis klein goedjies, mense, ons almal kan dit doen. Jy hoef nie 'n professor te wees om dit reg te kry nie. Almal kan dit doen. En as ek en jy daai klein treukies gee, dan doen God die groot goed. Nou, ek ontdek hierdie preke wat ek nou vir jou gee en ek preek het passievol vir my gemeente en vir julle oor en oor en oor en in hierdie tyd begin ek self weer moeg raak. Kom ons sê dit is Vrydag, né? En ek het al gestap Maandag en ek het gestap Dinsdag, hè? En dis Vrydag en dis Saterdag en ek wonder, Andries, al hierdie goed wat jy so preek, is dit die moeite werd? Luister mense, hoor mense, luister jouself, doen jy dit self, dink jy gaan uitkom by die wonderwerk. En in daai tyd sê die Here vir my hierdie woorde, staan waar jy moet staan en bly staan. Dit klink snaaks, maar dis wat ek hoor in my hart. Staan waar jy moet staan en bly staan. En ek onthou ek het 'n hoofstuk gelees in 'n boek, ek dink is Ronald Rollheiser se boek, waar hy sê maturity, volwassenheid, is die vermoë om te stand where you are supposed to stand and stay standing. En het was my incredible hoofstuk, het weer gaan lees van net mense met volwassenheid doen wat hulle moet doen en hulle bly dit doen. Of hulle teken sien, of hulle reward skryf, wonderwerke sien, stand where you're supposed to stand and stay standing. En ek gaan soek 'n skrif en ek soek 'n story daar rondom en ek ontdek hierdie verhaal net voor die volk Israel Jericho moet inneem. Moet hulle deur weer 'n rivier gaan. Nou, ons onthou die Rooi See het voor hulle oopgegaan, maar daar was nog, hulle het voor die Jordaanrivier gekom, en die volk Israel moet deur die Jordaanrivier gaan, en die Jordaanrivier is op vloed, en die Here praat met hulle, en sê, hier's wat julle gaan doen. Die Leviete gaan die ark van die Here op hulle skouers dra, en hulle gaan loop tot in die middel van die rivier. En dan as hulle in die middel van die rivier kom, gaan die rivier walle, of gaan die rivier water opdruk. En dan gaan die hele volk Israel deurloop, en as die hele volk Israel deurgeloop het, gaan die Leviete met die ark laaste wie uitloop. Nou, is 'n mooi story, ek lees vir jou, Josua 3:17, hy sê, intussen het die priesters wat die verbondsark van die Here gedra het, in die middel van die droë rivierbedding bly staan, terwyl die volk deurgetrek het. Hulle het daar bly staan, totdat almal deurgetrek het, deur die Jordaan gestap het. Wat hier gebeur is amazing vir my, net vir jou, vir my, vir ons gehoorsaamheid, net om te bly doen wat ons moet doen, net aan te hou te doen wat jy moet doen. Easy story, hulle moet deur die Jordaanrivier gaan, hulle het 'n wonderwerk nodig, en Here sê, hier is die wonderwerk, sit die ark op die skouers van die Leviete, laat hulle loop, toe hulle voete aan die water raak, druk die water terug, laat hulle loop tot in die middel van die Jordaanrivier, en toe hulle daar kom, nou is die rivier terug en sê, staan daar, en bly daar staan, en laat die hele volk Israel verby loop, en as die hele volk Israel verby is, dan kan hy Leviete die ark vat en aan die kant uitkom. Nou net vinnig, dit klink weer soos 'n maklike lekker story, ok, ons loop gewoon staan, ons hou vast, allemaal kom verby, ons allemaal klaar, right, kom ons loop verder. Daar was hulle skat, 'n paar miljoen Israeliete. Jy loop met die ark op jou skouer, jy loop, die water gaan oop, wow, dis amazing, jou aan loop, jy kom in die middel van die Jordaanrivier, ok, hier moet ons staan, hou hierdie ding vast, dis lekker, wow, kyk hierdie wonderwerk, en hier kom die eerste groep Israeliete verby, ok, dis nice, ja, go, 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 loop, manne, loop, hier kom die tweede groep verby, ok, ons is nou by so 100.000, ok, oorie, ons is nou by 200.000, oorie, hierdie ding is swaar, my skouwe, oorie, hierdie is lang staan, ek het die idee, hulle moes die hele dag staan, vir 'n paar miljoen mense om deur te beweeg. Dit was nie 'n 10 minute staan nie, dit was nie 'n 20, dit was nie 'n 1 uur staan nie, dit was nie 'n 2 uur staan nie. Hulle moes bly staan waar hulle staan en keep standing. Nou, toe ek hierdie preek in my eie lewe ontdek, dit was 'n life-changing preek. Want die Here sê vir my, ek sit my beloftes op jou skouers. As jy man is van 'n gesin,
ek sit die beloftes van die gesin op jou skouers. As jy die ma is, wat goed aan mekaar moet hou in jou familie, ek sit die beloftes op jou skouers. Ek sit die koninkryk op jou skouers. Ek sit die evangelie op jou skouers en jy moet bly staan. Jy moet elke dag doen wat jy moet doen. Of het makkelijk is of moeilik is. Want die hele volk Israel, jou hele gesin, jou hele familie, jou werksplek, jou kantoorblok, jou skool, jou universiteit, jou kerk, waarvan, waar jy van deel is, moet deur die rivier loop en jy moet bly staan. Waarmee staan jy? Jy staan met die teenwoordigheid van die Here op jou skouers. Jy staan met 'n roeping, jy staan met 'n doel. Nou ek kry hierdie woorde in die middel van baie van my chaos in my eie lewe, baie van my eie pyn in my eie lewe en die Here sê vir my, stay standing. Staan waar jy staan. En waar ek moet staan is byvoorbeeld in hierdie kerk. Ek moet hier preek. En ek moet hierdie evangelie verkondig. En ek moet staan en ek moet die ark vashou. En ek moet bly staan. Maak nie saak wat se houe tref, wat se wind waai, en hoe lang dit vat nie. Stay standing. Nou, ek sal nooit vergeet. Hierdie preek het ek vir die eerste keer seker meer as 'n jaar terug gepreek. Dis een van die preke wat die beste onthou is nog steeds hier tussen ons mense. Stay standing. I'm still standing. En elke nou en dan sal iemand vir my e-pos vra of stuur en net vir jou sê, dankie dat jy bly staan het en dat jy nog steeds staan en nog steeds spreek. Ek dink nie jy besef die impak van jy wat bly staan nie. Jy wat bly glo nie, jy wat bly Bybel lees, bly bid, bly tiende betaal, bly kerk toe gaan, bly in 'n selgroep, bly om die Here se naam groot te maak. Ek dink nie jy verstaan die impak van iemand wat met die teenwoordigheid van die Here op sy skouers staan en bly staan nie, totdat die hele volk Israel verbytrek, totdat gedoen is wat gedoen moet word, totdat klaar is wat moet klaar wees en jy staan. Ek weet jy word moeg. Ek weet jy wil opgee, ek wil opgee, ek wil al baie opgee. Ek wil al baie koot en iets anders te doen in my lewe, want het is moeilik om in die teenwoordigheid, die roeping, die calling van die Here op jou skouers te staan en te bly staan. Dis wat ek en jy moet doen. Dis wat jy vir jou gesin moet doen. Dis wat jy vir jou werk moet doen. Dis wat ek en jy vir ons land moet doen. We must stay standing. Ons moet bly bid, ons moet bly soek, ons moet bly vertrou. Ons moet bly staan met die roeping van die Here op ons skouers en intree vir die hele land. Want as ons dit nie doen nie, dan kom die Jordaanrivier af en ons neem nie ons beloofde land in nie. En ons sien nie wat ons toekom nie, en ons kry nie ons erfporsie nie. So jy moet bly staan, waar jy staan. Kom, ek maak het gerust, hoor die klaar. Toe hulle aan die ander kant uitkom, sê die Here vir Josua, sê vir elke stam, hulle moet 'n klip vat, 12 stamme, moet 'n klip vat en 'n altaar bou, ter ere van die Here vir wat hy gedoen het. En ek onthou in my eie lewe, wat ek moes doen, die Here sê vir my, wat van, aan die einde van elke maand, wat jy net gedoen het, wat jy moes doen, stay standing, gaan sit jy 'n klip neer, 12 stamme, 12 maande. En vir 'n jaar bou jy 'n altaar van I'm still standing. En in my eie lewe was dit van die grootste werk wat ek moes doen. Om deur my pyn te werk in 40 dae, 40 maande, om gesond aan 'n kant uit te kom. I'm still standing. En ek het vandag in my lewe het ek 'n altaar van 12 klippe. En nou nog, as ons al verby rij en my seentjies sien, dan sê hulle, papa, daar's jou klippe. En dan ek het hulle die story vertel, ek is in wat ek doen, en ek doen wat ek moet doen, en ek sal die Here aanhou dien, vir 12 maande het ek elke maand een klip gaan neersit, I'm still standing. En ek wil jou dieselfde uitdag. Moet nie opgee, moet nie ophou loop om hierdie goed nie, moet nie ophou lees nie, moet nie ophou bid nie, moet nie ophou glo nie, moet nie ophou kerk toe gaan nie, moet nie ophou vertrou in die Here nie. Keep standing. En hy sal die wonderwerke doen. En jy sal jou erfporsie inneem wat jy moet inneem. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Om te vlug is net so goed ek vlug van my eie skaduwee. Is by my elke tree, ek het geleer om met my oor te hou op die horizonse bord, waar ek die son sal vind. Die wereld sê, jy is een mislukking, maar ek sê, jy kan
sal kwartje val nie. Dis hoeveel keer jy opstaan, maar die lewe na jou toe gooi nie, wat jy daarvan maak. Maak jy sal goe diep die pijn nie, tyd bring weer geneesing, solank jy nie moet verloor nie, en nie weer probeer en weer en weer. Maak jy sal goe na jou te gooi nie, wat jy daarvan maak. Maak jy sal goed diep die pijn nie, tyd bring weer geneesing, solank jy nie moet verloor nie, en het weer probeer en weer en weer, want is hoeveel keer jy opstaan, is hoeveel keer ek wil saam met mense bid wat sê, ek's moeg om die mure te loop, ek's moeg om te staan, ek's moeg vir al die verantwoordelikhede, ek's moeg, maar ek weet vandag, ek moet bly staan en doen wat ek moet doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons nou krag gee om te bly staan. Bly staan vir ons geliefdes, vir ons gesinne, ons kinders, ons kerke, om te bly staan vir ons land, Here. En ons bid vir 'n wonderwerk. In Jesus naam, Here, ons erfporsie. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.